Maar is jy nie moeg om vir jou kind nee te sê nie? Want jy weet jy het nie die finansies nie. En dan kom maar nog 'n maatjie om te kom speel en dan het hierdie maatjie 'n nuwe speeldingetjie gekry of nuwe skoene gekry en dan kyk jy jou kinders in die oë en jy kan sien hulle raak ongelukkig, want hulle wil ook baie graag 'n speeldingetjie of so gehad het. Maar in jou mamma hartjie weet jy, jy het nie die finansies wat dit kan bekostig om dit vir hulle te kry nie. Ek is Adeline. Ek is 'n mammaatjie van twee. Ek is verloof en ek en my gesinnetjie bly in Limpopo, Suid-Afrika. En ek was ook daar. Ek het net besluit genoeg is genoeg. Ek moet iewers 'n stap vat in die lewe en ek moet iewers te begin om my en my gesinnetjie se lewe beter te kan maak en finansiëel beter te kan maak. En ek het baie kere gebid. Baie kere. Ek het gevoel ook die Here hoor my nie meer nie, maar ek het aanhou bly bid en aanhou bly bid en die Here het vir my 'n deur oopgemaak op my pad waar ek met hierdie Legacy Builders program begin het, waar ek elke dag stap vir stap verduideliking kry wat ek moet doen en hoe om te maak, waar ek elke dag 5 stappe hoef te doen, net van my foon af, net met wifi, in die gemak van my eie huis, saam met my kinders, saam met my man, kan ek 'n vrye lewe hê terwyl ek 'n passiewe inkomste aanlyn verdien. En nie net dit nie, jy verdien dit in dollars. So as jy meer wil weet hoe ek dit doen en hoe ek dit reg kry, comment met "moeg". Ek kom terug na jou toe. Andersins los my 'n WhatsApp, my nommer is net hier onder.